dit het alles begin in Greytown. Ek was 'n mielieteler vir Panar saadmielies. En my vrou het bietjie navorsing gedoen oor proteas om te kyk of ons nie dalk hier proteas kan vestig om 'n snyblom produksie hier te doen nie. Die plaas is 21 hektaar groot. Maar ons is beperk aan water. Ons het 2 boorgate, aktiewe boorgate wat ons gebruik. So ons kan op 'n maksimum maar so 5 hektaar proteas hier verbou. Ons blomme verkoop ons hoofsaaklik aan Multiflora in Johannesburg. Is ons plaaslike uitlaatklep en dan ons uitvoere rondom Moedersdag en Kersfees is hoofsaaklik dan blomme wat dan uitgevoer word. So dit voer ons dan net in daardie periodes uit. Dit gaan maar Holland toe. En dan aan ons kwekery kant, want ons het nou ons oor die jare het ons besigheid so 'n bietjie meer geskuif na die kwekery kant toe. Is boere 'n baie belangrike deel van ons besigheid. Ek het heel party boere in die Kaap wat hulle plante hier van my af bestel. Proteas is uniek. Dis ons land se blom. Nasionale blom is 'n koningsprotea. Ongelooflike groot blom. Hy kan so groot soos 'n sopbord word of 30 tot 30 cm groot en dit is van die grootste blomme in die wêreld. Ek dink ons land het ongelooflike verskeidenheid. Ek dink daar's oor die 100 spesies proteas en dan's daar seker 2 of 300 cultivars al van proteas. So dit is 'n magdom van verskillende soorte, kleure, blomtye, elkeen 'n unieke habitatte. Dit hou nie op nie. So jy kan jou hele lewe en nog 2 nageslagte kan nog besig wees daarmee en jy sal nie die einde van dit kry nie. Ja.